gesê ons wil 'n bietjie ons fokus net van ons infrastruktuur afskuif na die mense van Vredefort toe ook. Ons het regtig pragtige jong mense daar in Vredefort en ons het gesien daar's van hulle wat regtig potensiaal het en ons wil graag kyk of ons nie hierdie jong mense kan help om hulle pad deur die lewe te kry nie. Deesdae is alles nodig vir finansies, studies is duur, al daai klas van dinge. En so ja, in dit het ons twee van ons jong meisies in die dorp geïdentifiseer. Hulle is albei 19 jaar oud. Is Leanne Oosthuizen en Desiree Harmse. En hulle wil albei graag gaan studeer, maar hulle kon nie heeltemal daarby uitkom nie. Die finansies laat dit nie toe nie. So ons wil kyk of ons nie hulle twee kan help om 'n graad of 'n een of ander kwalifikasie te kry agter hulle naam nie. Hallo almal, ek is Leanne Oosthuizen. Ek is 'n 19-jarige dame. Ek bly tans in Vredefort en ek het laas jaar gematrikuleer by Parys Hoërskool. My stokperdjies is enigiets kreatief. Ek hou van om te teken, om te verf. Ek doen my eie naels en ek hou van om advertensies vir die kleuterskool te maak. Ek is 'n akademiese gedrewe mens wat baie geduld het en ek hou van om nuwe dinge te leer. Daarom wil ek graag onderwys studeer, want ek het 'n groot passie vir kinders en ek hou van om 'n verskil in hulle elkeen se lewens te maak. Ek hou van om hulle te sien groei en ontwikkel. Ek het aansoek gedoen by baie universiteite, onder andere Pikke, Stellenbosch en Unisa vir onderwys en ek was goedgekeur by elke universiteit wat ek vir aansoek gedoen het. Ek het ook aansoek gedoen vir 'n NSFAS beurs omdat daar nie finansies was vir my om te swat nie. Ongelukkig het hulle my afgekeur. Daarom werk ek tans by Immergroen Kleuters in Vredefort om te spaar sodat ek eendag verder kan studeer. Vandat ek by die kleuterskool begin werk het, het dit net weer vir my bevestig dat dit is my passie. Ek gaan elke dag huis toe met 'n moe lyf, maar 'n groot glimlag op my gesig. Dis hoekom ek graag grondslag onderwys wil studeer, sodat ek ten minste 'n verskil in een maatjie se lewe kan maak. Hi, ek is Desiree Harmse. Ek is 19 jaar oud en ek bly in Vredefort. Ek het verlede jaar gematrikuleer in Parys Hoërskool. My stokperdjies is, ek hou daarvan om te lees, ek ry gereeld perd en dit is vir my baie lekker om by die kerk te help as daar funksies is. Ek is ook gereeld by die Sondagskool en ek help daar uit. Ek wil graag in die toerismebedryf ingaan want ek hou baie van die natuur, ek hou baie van die buitelewe en dit is vir my baie lekker om met mense te werk. Ek bly tans by ouma en oupa en daar is nie finansies om verder te gaan studeer nie. Ek werk as 'n administratiewe dame op 'n plaas sodat ek kan spaar om verder te gaan studeer. So ek wil graag toerismebestuur gaan studeer sodat ek my passie in die toerismebedryf kan uitleef.